Ons moet saamstem dat slegs Jesus kan red. Slegs Jesus kan my en jou red. Handelinge 4 vers 12, een van my gunsteling verse, wat, dit gaan oor Jesus, ek het net Christus daar ingesit, want ek kan nie al die verse lees nie, maar as jy vroeger lees, sal jy sien, gaan oor Jesus. Hy Christus bring die verlossing, en niemand anders nie, daar is geen ander naam, sê, geen ander naam? Daar is geen ander naam op hierdie aarde gegee waarby 'n mens gered kan word. Nou, dit is net nie 'n ander manier nie. Dis die enigste manier. Sê vir die ou langs dan is die enigste manier hoe ek en jy gered kan word. Is die enigste manier. So, wat belangrik om te verstaan is, ek en jy is verlore, dit is die vorige punt, en jy kan jouself nie red nie. Ek kan myself nie red nie. Jy kan nie deur om goed te jy kan net nie goed genoeg lewe. Dis soos 'n hond wat probeer ophou blaf. Dit, hy kan nie op 'n hond raak omdat hy op 'n blaf nie. Iets moet gebeur, iets moet ingryp, iemand moet ingryp, en die enigste een wat my en jou kan red, is die Here Jesus. En Jesus sê self in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kan by die Vader uitkom, behalwe deur my nie. Die enigste manier hoe ek, en jy, en die mense hier buiten in die parkeerare, die mense hier onder in Spar, mense oorkant by Spur, jou bure, jou werkskollegas, jou ma, jou pa, jou boetie, jou sussie, jou neef, jou niggie gered kan word, is deur die Here Jesus. En as ek en jy dit nie glo nie, is nie net ek en jy op 'n verskriklike pad nie, maar sit ons hulle op 'n verskriklike pad, want ons gaan stil bly, want ons dink, hulle kan ons maar net aangaan. So, daar's baie godsdienste. En die vraag kom baie keer, maar sal die Here nie nou maar die ander godsdienste maar so oordeel dat hulle ook maar gered kan word, nie? En dis die gedagte wat ons het, alle paai lei na Rome. Weet jy wat nie? Maar weet, hulle aanbid ook mos God. En nie, hulle doen nie. Hulle doen nie. Jesus is die enigste weg. As jy nie deur Jesus by God uitkom nie, het jy nie by Jawe uitgekom. Jy het nie by God uitgekom nie. Jy het by 'n afgod uitgekom en daai God gaan nie vir jou redding gee nie. En hier is die risiko wat ek en jy het. As ek en jy nie glo dat Jesus die enigste weg is nie, is ek en jy sis onsself van die slaap. Sê maar, weet jy wat? Daai ou lyk daarom nie te sleg nie. Hy lewe 'n goeie lewe. Die Here sal hom seker red. En daar beroof ons onsself. Laasweek het ons gesê, daar moet 'n dringendheid in my hart wees vir verlore siele. En net daar gee ek my dringendheid op. En ek paai myself en ek klim in my Ford Mustang en ek ry 100 myl per uur. En ek verstaan nie, ek glo verkeerd nie. Maak dit sin? Handelinge 4 vers 12. Hy, Christus, bring die verlossing. Niemand anders nie. Amen?